Welkom terug. Hier is ons nou in die kombuis saam met Chef Megan Smit. Goeiemôre, Megan. Hoe gaan dit met jou? Goed, en jy? Ryk maar nee terug, dankie. Hoorie, daar is 'n reuk wat hier in die kombuis hang. Toe ons moes sport praat, kon ek nie lekker fokus nie, want dis 'n soetigheidjie wat hier is. Wat is jy besig om te prut op die plaat? Besig om te prut is botter, suiker en melk en vaniljegeursel. Dit is die vaniljegeursel wat my gevang het. Botter, suiker, melk, vaniljegeursel. Hoeveel van elkeen? So dit is 'n koppie suiker, 'n halwe koppie melk en dan 'n halwe koppie botter en dan 'n eetlepel vaniljegeursel. Vaniljegeursel. Dit is heerlik. Ons maak vandag natuurlik, as ek so kyk, maak ons 'n gesondheidsbeskuitjie. Nee, ons doen nie. Hierdie man, dit lyk dis al 'n beskuit. Waar's 'n koppie koffie? Dis 'n semelbeskuit. Dan gaan ons semelbeskuit en dan kan mense dit indruk. Dit moet dit wees, nee. Nee, dit is met nie. Feta kaas op. Nee, dit is nie. Maar wat is dit? Ons maak 'n aardbei kaaskoek crunchy. Wat? Ja. Aardbei kaaskoek. Wow, jy kan nie dit in 'n crunchy insien. Daar's mos semels en goed in 'n crunchy. Natuurlik. Dis oh, rollermele besigheid. Ja, Ons in die kamer kan sien. Kyk hoe ongesond is dit. Verskriklik. Dit proe soos karton, maar Dit ons is moet nie. Wat? Goed, vertel my, wat maak ons? Goed, so aardbei kaaskoek crunchies. Ook 'n koekie. Dit hang af hoe lank jy dit in die oond voorbak. Jy hoef dit ook nie in die oond te bak nie. Ek wil dit net Nee. noem. Ja. Hierdie is, soos ons dit sou nou noem, instant oats. Dis klaar Instant oats. Instant oats. Moet 'n mens instant oats gebruik? Jy hoef nie, jy kan gewone oats gebruik ook, maar ons cheat bietjie, want nie almal van ons het baie tyd om koekies te bak. Ja, nie almal van ons is jy. Nie almal. Nee, wel, ja. Jy is mos 'n koekie meisie. Jy bak koekies oral. So gaan ons nou begin. Is jy reg, assistent? Ek is nou maar net hier om Ek te is proe. reg. Nee, jy moet bietjie begin roer. Wow, moet ek So, roer? jy moet nou roer. So ons smelt die botter en die Botter en die melk en die suiker en vanillegeursel. vanillegeursel, ja. Bietjie langer as 'n minuut, want jy wil daai toffee smaak ook hê. En die karamel smaak. Daai is nou roomkaas. Maar dis dan 'n blok wat nou hier inval. Hoe moet Jy ek moet meng, meneer. Jy moet meng. Maar ek is bang ek spat. Nee, En jy ek sien versigtig. Ek het my mooi hemp aan vandag. Versigtig. Dan ons belangrike bestanddeel is dan nou konfyt. Aardbeikonfyt. Aardbeikonfyt, as jy nou nie van aardbeikonfyt hou nie, kan jy nou natuurlik Appelkoos. appelkoos of wat is die ander pink ene, gemengde vrugte. Ja, of nastergal. Jy kan maak soos jy Dis 'n smaak. pytjie. Maak soos jy smaak. Jy kan ook natuurlik vars aardbeie ook insit. Wat? Ja. Regtig? Jy moet nou bietjie. Ek is bang ek stort, man. Ons het net Maar die soveel goed wil nie. tyd. Moet ek So hulle nou, wyn druk? ja, jy moet nou Okay. meng, jy moet meng, jy moet meng. So nou gaan ek die aardbei konfyt daarin sit en jy moet nou roer, roer. It is going to splash. Dit sal nie, jy Kyk, sien. moet ek hom dit weer op die plaat sit dalk vir 'n hitte? Nee. Ek is bekommerd dat ek nie suksesvol is nie as gevolg van die feit dat jy my knie halter met die temperatuur. Glad nie. Glad nie. Jy doen goed. Jy doen goed op die oomblik. Ja, so. So dit is basies jy meng alles saam. Die rede hoekom ons dit smelt eers is sodat dit makliker aan mekaar vas kan plak aan die havermout. Ah, so warmer moet plakker wees. Hoe warmer, hoe plakker. Sou jy sê. Warmer, kyk hom net hoe mooi. Dankie. Kan ek- Praat jy kan van ek my jou nuwe hempie of praat jy van die Jou kookvernuf. kookvernuf? Daar sê. Kyk hoe mooi lyk dit. Ek is besig om 'n spasma te kry in die voorarm. Okay, goed, jy kan nou ophou. Dankie. Nou, ek gaan ons havermout nader skuif. Jy bring daai lepel. Ek kom. Okay. Nou gaan ek hierdie mengsel daarin sit. Binne in die havermout. Ja, daar's 'n En nou bietjie- gaan jy dit meng. So, ja, 'n stukkie Ja, maar dit moet so strawberry lyk. wat daar is dit? Ja, Is ja. dit right so? Ja. Met die ding jy havermout Ja. meng. Genade, dit is dis is om dit stokkie roomys 'n emmer konkreet te probeer meng. Ek dink jy sit bietjie aan, hoor. Niemand verstaan my pyn nie, Megan. Tipies aansit, maar okay. So, soos wat jy dit meng, sal jy sien die mengsel word nou bietjie Hierdie gaan dikker. iemand seermaak. Maak jy oor toe. Dit sal nie. Kyk weg. Okay, so sien jy dat dit bietjie dikker word? Bietjie dikker. Soos 'n beslag, 'n koekie beslag. Nou, dit hang af wat se tipe. Is dit lekker, Pierre? Ek het per ongeluk gemors op. Ja, en toe proe jy dit en nou. Ooh. So nou, jy kan hierdie nou vat, dan sit jy dit in 'n bakplaat met bakpapier. In die oond 180 grade vir 12 minute. Maar 180 12 minute. as dit bietjie meer, kan ek sê, waterig lyk, omdat jou konfyt water, jy weet, 'n waterbestand as dit het. smelt, ja. Ja, dan word dit bietjie meer waterig. So nou, ek gaan 'n bietjie verder gaan. Ons gaan nou sjokolade bysit. Want ons kan. Want ons kan. So nou gaan ons die sjokolade ook liggies inmeng. Onthou, ek sou voorstel gebruik baksjokolade, want dit kan die hitte van 180 grade in die Hanteer. oond weerstaan en hanteer en dit gaan nie insmelt en Verdwyn nie. dan kliphard word nie. En dan dit is hoe dit lyk. As dit ook nog steeds bietjie meer waterig is, kan jy altyd meer havermout bygooi. Meer havermout. Jy kan meer havermout bygooi. Peer, wil jy 'n happie hê? Is daai die beslag? Dit is ons Kom lyk beslag. dit asof dit dalk miskien sonde kan wees om hierdie te eet. Regtig? Jy moet. Want jy sê mos dit proe soos beskuit. Dis eintlik maar Dis nie beskuit nie. Ek nie eintlik beskuit. Dis nie beskuit nie. Okay. So vinnige tip. Jy kan dit maak in die oond. En jy kan dit in 'n airfryer ook doen. Maar wat ek vir jou wil wys nê, is kyk, dis nog sag aan die binnekant. Ek wil sien. Dis sag aan die binnekant. Reg, dis nog sag aan die binnekant. Dankie Megan, dis heerlik. Chef Megan Smit met hierdie gesonde soet, ongesonde beskuitjie koekie. Wat is dit nou weer? Dis 'n arbei kaaskoek crunchy. Lekker. Die resep is onder op YouTube op Mos die jy? geskryfies. Kyk op YouTube en kry die resep. Maak hierdie. Ek beloof jou, hierdie is nie beskuit nie. Dankie, Chef Megan. Dis 'n plesier. Nee.